Landbouweekliks kuier hierdie week by die saaiboer Michael Allen. En wat 'n ondervinding was dit nie? Presisieboerdery is hier 'n groot fokus. Die week gesels ons ook met FNB se Davie Maree en ons vind meer uit oor kultivarteeling. Ons bring jou hoogtepunte van die onlangse Balfour Weidag en ons bespreek biodiversiteit in grond. Dok Fafa deel sy insigte oor bruselose, ons loer weer in by Hinterland en dan is daar natuurlik die kalender en kompetisie. Die Landbouweeklikspan sien uit om saam met jou te kuier. Afgri, jou landbouvernoot vir generasies.